Welkom op hierdie Saterdag en soos gewoonlik op 'n Saterdag praat ons sommer net oor die week wat verby is. Ons reflekteer bietjie en ons kyk maar wat het binne in ons geroer hierdie week. Ons het hierdie week gekyk na 'n klomp klein profete of kleiner profete en mense wat miskien wat nie vir jou so ooglopend profete was, jy wat jy nie geweet het nie, maar ons het gekyk na Joona en na Joël en Sagaria en Maleagi. Dis nie name wat ons elke dag oor preek nie, dis nie mense oor wie ons elke dag praat nie. Maar tog is elkeen van hulle se lewe al het ons human detail van hulle so belangrik. Dit maak deel van God se groter tapisserie. Dit maak deel van sy groter legkaart en ek en jy pas ook so in. Daar's mense wat nou nie van my en jou weet nie. Daar's mense wat voorheen nie van my en jou geweet het nie of wat nooit van ons gaan weet nie. Maar dit maak my en jou nie minder deel van God se storie nie. Ek en jy is vandag hier. Ek en jy is in hierdie tyd van die wêreld, ek en jy is in hierdie land, en waar jy ook alselfe vind jy is vandag, waar ek glo, jy is vandag waar God jou wil hê. Tensy dit is waar jy keuses maak wat jou net totaal en al in 'n afgrond invat, dis nie God se plan vir my en jou nie. Maar wanneer ek en jy God volg, kan jy vertrou dat hy in beheer bly vir my en jou lewe. En al voel ons partykeer soos in die maag van 'n vis soos Jona, of al word die detail oor ons lewe soos Malia hier nie regtig genoem nie, ons weet God is in beheer en dit gaan alsou in die beste uitwerk. Ek so vandag dink bietjie watter hier van hierdie klein profete het jou geroer? Ehm um, kan jy meer vreemdselwig en dink my lewe seun so, gaan lees hulle boeke, weer gaan lees weer oor hulle lewe op. Doen bietjie navorsing en laat die, die Bybel vir jou ook 'n interessantheid en in 'n lewendige boek word. Kom ons bid saam. So. Hereusse Vader, ons lees van 'n klomp mans, klomp mense wat nie aan ons bekend is nie, maar ons het die geskiedenisboek om te weet hulle het werklik geleef. Ons tydlyne, daar's konings, daar's verwysings na mense wat geskiedenis nie verkeerd kan bewys nie. Wat sê, dit is werklik so. En al is dit duisende jare na die tyd, voel dit of hulle woorde vir vandag geskryf word. Dit wat hulle voorspel het, dit wat hulle gesê het om te doen en dankie vir hulle gehoorsaamheid. Here, ons lewens voel miskien insignificant. Dit voel miskien soos 'n maliagi wat sê, maar niemand weet veel van my nie. Maar jy kan nog steeds kragtige werking doen en wie weet Honderde jare hiervan nadat wanneer mense nog steeds wonder en dink en probeer hulle pad na U toe uitwerk, kan hulle goed lees en besef. Maar nog onlangs was al mans en vrouens wat geloofshelde was en wat aan U so vasgehou het. Dankie vir hierdie mans en vroue, dankie vir die Bybel wat vir ons behoue gebly het. Ons dankie in Jesus naam. Amen. Dankie dat julle hierdie week saam met my gekuier het en onthou ons het Sondag het ons weer 'n diens 4:00 oor 9 op YouTube, Facebook, op ons webtuiste, op ons app. Jy kan enige tyd inskakel. Ons is ook vir die kleinspan, 'n klomp goed. En onthou die 28ste het ons 'n lewendige diens. Dis ons weer by ons kerkkantore 44 Blendlalaan daar op die gras. Ons gaan dubbele dienste hou sodat ons meer mense kan akkommodeer omdat daar er beperkings is. Ons gaan protokoll volg. So skakel asseblief en nooi mense want ons moet saam as 'n gemeenskap weer by mekaar kom en so die Here se naam aanbid. Tot volgende week. Totsiens.